Lekker julle. My eerste rode koppies vere. Yes, ek's moers happy met die vis. When my good mate and fellow angler Yaku ringed me up to say he's itching to get out on the cabin boat to fish for carp at Roodekoppies Dam, I couldn't resist the temptation, even though I knew my boat wasn't fully ready for its first adventure just yet. I had to make some minor adjustments for the experience to be a bit more comfortable, but the urge to get on the water, no matter how uncomfortable, was just too big. Only arriving at the lake in the early afternoon, it was a rush against the light to anchor the boat and find spots to fish. Before we knew it, the sun was setting on the horizon and we settled into the first night buzzing with anticipation for that first bite. We didn't have to wait too long as my middle rod indicated the first action. It was a smaller carp that almost tangled both of my lines still in the water, so I was happy when the hook pulled close to the boat. The first morning rose with a stunning sunrise, but not long after, a massive cloud of mist started rolling in, which ended up covering the whole lake for a big part of the morning. This, however, didn't stop the fish from feeding, as not long after the mist covered our side of the lake, Yaku got his first run, resulting in a solid upper 20 common, which also marked his first cabin boat caught carp. Soon after releasing his first fish, he had a double take, but unfortunately one resulted in a hook pull and the other was a really small carp. This was a bit taboo for Roodekoppies, but the smaller carp really seemed to be a bit more prevalent lately. He got the rods back out on the spot, and in no time he was on with a better sized fish. Nie te bad nie. Sleep die boot lekker rond. Sleep. Ja, is 'n mooi vis. Maar hy is breed, hè? Ja. Groter as wat ek gedink het. Hy is so massive, nie? Dis mooi. Is breed. Yes, hy is flippend breed. Hæ? Hy lyk klein as jy hom so van die kant af sien, maar Ja. hy het 'n lekker skof van hom. Dis hoekom hy so lekker trek. Definitief, nee, ek dink is definitief 'n stekkie ou. Is No het? jokes, ou. Check. Go, go. Daar sy. Hy's in. Lekker. Die hele ding is in. Daar's hy. Lekker. Lekker. In. Vir die ding. Just as we were about to do some stills and film of this fish, his middle rod bursted into life and soon he had another decent carp in the sling. Dis cool. Hy's op video, so hy kan bietjie lewendig lyk. Hy is op video, so hy kan bietjie lewendig lyk. Dis goed 'n video. Sorry. Ja, it's mooi vis. Nou gaan ons nog vang. Ons soek nou net bietjie groter, die oppas. Before we knew it, the day was just about over, with the light slowly starting to fade into another stunning sunset. The night passed uneventful, but at first light, Jaco decided to redo his middle rod. We just had a feeling that it was going to be a good day. Surprisingly, the bites didn't come quite as quick the second morning, but we hoped this would mean that this would give the bigger fish chance to find our baited spots. Okay, is nou ernstig hier. Sy baie ernstig. Baie ernstig. Weet jy wat gaan ernstig wees? Maar nou op 'n ernstige noot. Weet jy wat gaan ernstig wees? My oppak werk as al daai jassinte is. Ja, flashbacks van stokke breek. Ek love it. Nee, ek gaan alles uithaal. Hier is 'n hele berg op pad. Ek daarom is jou kant skoon. Ek gaan as die wind hierdie kant toe druk, is ek in die Kaap. Ja, maar nee, bro, daar is 'n hele berg op pad. Ons Anyway, tune. die hele harpies. Dis jou tweede boottrip, né? Yes. Jou tweede boottrip. Maar die eerste keer wat jy actually vis vang. Ek dink die eerste keer het jy 'n run gekry maar gedrop. Nee, ek dink ek het niks. Het jy niks gekry? Niks. Emmanuel het 2 runs gekry Ja. en ek het niks. Wel, die Hy het keer twee van dieselfde spot. Ons het hier om die draai gelê en ek het dude, ek het nie 'n run gekry nie. Daar was niks. Niks aan my ek wys jou kant van net die boot nie. die dam is super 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 spotty. Ek meen as jy vat, okay, ek het nou wel 'n run gekry en hom gedrop. Maar jy's nou al op R12, 13, maar daai kleintjie nog. Ja, ek dink so. Ek weet nie, ek gaan moet tel. En dit omtrent alles van een area af. Wel ja, al jou stokke het buite gedoen, maar al die ordentlike vis wat jy gevang Is van het, een area. Die ander areas is klomp klein vis. Daai was, ek dink daai stok het ons het gisterand getel. 7 runs, maar 7 7 ordentlike decent vis tussen 11 en 15 kilos. Ja. 11 en 15 something. En die ander stok is alles gappies. En snaaks genoeg. Barbara's. Barbara's. Snaaks genoeg, hoe meer jy na die vlakker water toe beweeg of struktuur, gras, daai tipe van dinge, dan is dit net asof die vis kleiner raak. Ja. Maar meer Want jy aan my na linkerkant is hierdie baai en my twee linkerkant se stokke is letterlik net klein vis. En die een hierso na die oopte toe in die middel van niks en nêrens kry die beter vis. Letterlik in die middel van niks en nêrens, dink ek is 5 of 6 meter water. Nou, Daar's nie regtig struktuur nie, daar's 5 en 'n nie half, maar hy klippe maak nie. 'n pinnacle. So dit is nog O, steeds yes, daai natuurlijk, pinnacle. ja. Maar daar's niks wat aangaan om hom nie. So dit is net 'n punt wat 'n raised point, natural raised point. Maar daar's niks anders om hom nie. Daar's nie klippe nie. Dis maar seintjies. Ja, ek weet gewoonlik hengel die ouens op die maps en hulle soek die klippe en dis seker maar net die tyd van die jare 'n patrolroete vir daai tipe. Waar is almal dieselfde size vis, dieselfde klas vis. So of is maar net 'n geval van hulle is aan hierdie kant van die dam. Ons het nou al baie gesien met die dam. As een kant van die dam groot vis doen, dan sukkel die ander kant van die dam gewoonlik met kleiner vis en andersom. Dit gebeur baie keer dat die groot vis aan die kant uitkom, dan vang die ouens eintlik niks. Ek het dit nou al baie gesien, maar nou chat 'n bietjie bol. Vertel ons bietjie wat jy gedoen het om al daai vis te vang. Mense is gewoonlik nuuskierig oor wat se tipe bait jy gebruik, wat se rigs jy gebruik, wat se aas jy gebruik, wat se dieptes jy drop, presies waar jy gedrop het, hoe diep, hoe ver. Chat 'n bietjie met my. Okay, so al my rigs het ek net dieselfde rigs. Dis wat jy gesien het. Ek het Ek weet jy gebruik basies net een rig en dis soos 'n kombi rig. Ja, hierdie is 'n kombi slip D. Multi-kombi slip D, ja. Ja. En ek het tussen my drie stokke het ek almal gekrit of met een of twee tigers met 'n fake mace bo-op. Maar snaaks genoeg, ons het gesien die double tigers as van 'n kleiner vis vang. Ja, die double tigers het, maar onthou, dis nou weer van die Die kleiner linkerkant vis area af. af. So die double tigers was nou nie in die dieper water nie. So dit is die verskil. En klere, ek het een van elke kleur op. So ek kan nie sê een kleur werk beter nie. Op die oomblik, daai spot het 'n pink fake mussel Ja, maar rode koppies en met pink 'n was swart maar nog tiger. Met 'n swart tiger. So Ek weet jy lê jou eie tigers in goop. Ja, nee, so ek Verskillende geure. Ek maak my eie flavour. So daai is 'n mix van goo en original wat jy op die rakke kan kry. So O, natuurlik, ja. Ja, en dan my voer is ek het niks maize ingesit nie. Ons het gesien al die ouens op die banke kry klomp klein vis. Daar's baie guppies. Jy het gesê met julle komp nou die dag het julle net klomp klein vis gekry. So ek dink ons het 20 runs gekry waarvan die grootste 9 kg en die enigste weier was. So ja, ons het definitief Nou, so toe besluit het ons gechat, ons het maar besluit ons gaan nie maize insit nie en niks mielies nie. So my mix bestaan uit tigers, crushed tigers en hempsaad en dan het ek my eie sade mix wat ek ook mee fish. Dis 'n kombo van klomp verskillende klein saadjies. Ek het dit onlangs verander. Ek het die ratios van wat ek in het verander. Daar was baie rooi en wit sorghum in. Ek het dit minder gemaak, want my voer het te vinnig suur geraak. As mens so vir 'n paar dae weggaan, Ja, daai sorghum maak jou voer baie dan vinnig maak suur, dit vinnig suur. So ek het dit bietjie verlaag. Ek het die buckwheat opgestoot. Die Niger het ek dieselfde gehou. So dit is maar 'n mix van klomp klein saadjies wat ek saam met my voer meng. En weet jy wat, daai wat ek nou gekook het met en nie na die tyd die tigers gecrush het nie, voor die tyd die tigers met die crushed tigers gekook het, het dit baie meer olierig gemaak. O ja, baie baie definitief. meer. Selfs my voer is baie dieselfde. Ek het dink ek het net nie die sade mix in op die oomblik nie. Ek het net die Tiger Nuts Crushed Tigers, hemp en buckwheat. Maar daai Crushed Tigers, as jy dit van die rou formaat af kook, eerder as wat jy dit na die tyd Dit crush, maak baie olie. Die olies en die suikers wat dit release, is insane. En ek dink dis definitief 'n edge. So en ons het dit nou al, wel, ons doen dit nie baie lank So nie, ja. Ja, Kyk, ek so crush nie, nog maar altyd my tigers, maar ek het nooit dit voor die tyd gecrushte tigers so gekook gehandel, nie. ja. Ja. So ja, ons het nog die dag oor. Ons het twee aande op die boot gedoen. Ja, ons het basies vanoggend oor. Ja, basies vanoggend seker so as die 2, 3 uur kant begin oppak. Maar ons ken Rode Koppies daar, maar ek meen, ons het dit gister gesien. Jy het al daai vis gister tussen 6 en 2 gevang basies. Ja. Die runs het anyway van 12 uur af begin doodgaan. Ja, Toe het dit baie opdroog, ja, baie ja. baie stiller geraak. So ons het tegnies nog 'n paar ure oor en hopelik nog 'n paar vis. Ek moet nog 'n vis vang. Vir een of ander rede is my kant van die dam net dood. Ek het mooi klippe, mooi struktuur. Jy het niks struktuur nie. Maar snaaks genoeg al die vis. Is daar. Maar ons is nou, jy het 'n stok naby daai, so jy's Ja, ek het nou 'n 30 stok. meter van hom af. Ek het nou 'n stok sien toe geskuif, so hopelik. Ek soek een mooi vis en ek happy. Maar dis nogal snaaks, want toe jy en Emmanuel die vorige keer hier was, Niks het van hierdie het jy hierdie kant met die klippe en die struktuur gehengel. Hy het nie regtig iets gehad nie en hy het twee runs gekry. So hierdie dam is ja. Nee, kyk, hy het al die klippe gehad. Ek het hierdie kant toe gefish waar niks is nie. O, So is ek dit? het nog steeds Okay, hierdie kant toe waar niks is nie. Hy het daai kant toe waar al die klippe is. O, okay, so daar die visse om die klippe gepatrolleer. Op die stadium is hulle net in no man's land. Maar ja, soos Maar weer dit is eens dieptes. Jou water is baie dieper. Ja, ek het 'n 6 meter stok, 'n 8 meter en 'n 9 meter stok. So Ja, myne begin Ek hou by die uit vir boot by 2 meter. 2 meter, ja. Ek hou maar uit vir 'n groter vis. Ek wil nie baie vis vang nie. Een groot vis sal ek happy wees. Maar ja, kom ons kyk maar hoe die res van die dag gaan. Ja, vat ons hom van daar af. Ja, hopelik kry ons ietsie. Hopelik Lekker, kry ons 'n wel. lekker dikke. Wel dan op jou Ag. solid resultaat. Ag, 'n paar mooi vis. Ek is happy. Is nie die 20s waarvoor ons hier is nie. Maar is nog bietjie vroeg in die jaar. Nee, die boot is nog nie waar hy moet wees nie. Ons het gechat oor 'n paar modifications wat ek nog moet maak. By the way, die is die eerste sessie met my boot op die water. Maar wat is die boot se naam? Het jy hom 'n naam al gegee? Nee, ons moet dit nog uitfigure. Ons sal nog mooi daaroor dink. Maar hy hou mooi. Ja, hy hou mooi. En hy sit lekker. Ja, alles Hy is is nie- gemaklik. Hy is nie regtig. Hy is stabiel, hoor. Ja, hy is baie stabiel. Hy lieg nie Ek rond was nie, al slaap lekker. Ek was al op bote, as jy net een kant toe leun, dan rol die hele boot daai kant toe. So nee, ek is heel happy. Maar ja, die winter is nog lank. Ek dink ons gaan nog baie sessies doen op Roodekoppies. Ek soek ultimately 'n 50 en 'n 20 kg mirror. Hierso. Dan het ek Maar nee, ek my ook. target achieved. Dan is ek happy. Of hy hierdie trip gaan kom, is baie baie. Imagine. Kans is baie. Vang hom hierdie trip, dan gaan bêre ons die boot vir altyd. Nee, ek joke. Daar's nog Nee, kans is ouens, skraal. hou die channel dop, want daar kom nog groot avonture met die boot. Ek het die boot nie net vir Roodekoppies gebou nie. Ek het die boot gebou om van of op die dam te hengel. En daar's baie damme in Suid-Afrika Wat jy nie van die kant af kan hê. wat jy nie van die kant af kan hengel nie. So Wat groot vis het. Wat baie groot vis het. So hou die kanaal dop. Subscribe as jy van die content hou. Praat met ons onder in die comment section. Laat weet ons of julle van die tipe video's hou. Julle sal sien hierdie het ek sommer geskiet met die foon. 'n Bietjie anders as my gewone video's, en dan natuurlik het ek wat in my opinie is nie net my beste vriend nie, maar een van SA se grootste beste groot karphengelaars saam met my op die boot. So lekker, chomma. Dankie, chom. Ons gaan hom nog lekker inwy. Lekker. Cheers. Almost as if we knew that it was going to happen, Jaco's banker rod ripped off with what felt like a better fish. I could see from the drone remote that this fish had size, and I instantly knew that this might be Jaco's first 40-pound carp from Roodekoppies Dam. Lekker, chomma. Daai lyk so dikke. Nee, dis 'n mooi een. Dis hoekom ons hier is. Dink jy is jou Roodekoppies 40? So sien. Ek hoop dit is. Long overdue. Hy gaan naby wees. Hy lyk vir my dik. Hy gaan naby wees. Hy lyk vir my dik. Ja, dit is 'n mooi vis daai. Ja. OK, kom ons kyk. OK, kom ons hier. Is hy reg? Okay. Is hy. Hou die skaal na my toe. Ek sou weer die gewig lees. Hy raak hy daar. Hoeveel is hy? 18275. Is dit 40? Ja, is hy. Well done. Well Is dit done. 18? Ja. Jou 40, het jou gesê. As hy. Lekker, julle. My eerste Roodekoppies 40. Yes, ek is so happy met die vis. Daar's nog nie baie by hierdie dam nie. Die vorige keer wat ons hom gefish het, het ek baie naby gekom. Ek het my vere gemis met 100 gram. En ja, ek het hom. My Roodekoppies vere in die sak. Lekker. Sien uit na nog baie meer. Hierdie boottripie is 'n sukses gewees. Ons het lekker gefish en ek sien uit na nog 'n paar trips in die winter. Lekker, julle. Lekker, choma, stunning fish. Winter is coming. Hashtag. Hashtag. Lekker buffel. Lekker. Wat hy. Lekker. Wat gaan jy? Gaan jy op die boot? Ja. Ah! Waar vat hy? Sy. The carp evaded me on this session after losing what seemed to be another decent fish due to a cutoff on some seriously sharp and jagged boulders and rocks under the water not far from the boat. Hoe voel jy? Wat was dit? Nee, wat maak jy daar, chom? Ah, ek lek my wonde. Dis wat ek maak. Ek lek my wonde. Ah, die klippe hier maak seer. Klippe is, die klippe is. Nou is ons bietjie reeds. Is ek wonder. Gaan jy die video's gebruik? The carp got the best of me this time, but I'll be back for my revenge. Ja. 'n Kappie haak. Hoe lyk jou hare, fresh? My hare, ek het nie Justin Bieber hare. Ek het nie Justin Bieber. Kyk hierdie. Hier raak. Tap it Bieber. Hè? Balding Bieber. Ja. Maar lekker, choma. Jou Ja, is dit eerste, nou weer? wel, is nie jou eerste boottrip nie. Gee dit nou op. Ek wou daai alles ingesit het jou. Nee. Hier jy is op. Ek het gesê ek kan dit doen. As jy my 'n vraag vra, as ek so. Ja. Wat se page? Ja, Ja. daai hoek byt. Wat jy gedrop? Hierdie hier en hierdie Ja. houertjie. Hulle lyk maar so. Ja, so. Waar het jy gedrop? Jou drops, ek het Daar een in die daar. dam. Een daar. Ek het een eentjie hierso. Okay, maar al jou vrae gaan so wees. Ja. Diep in gedagte. Ek het nou al baie gesien, maar nou chat 'n bietjie bol. Vertel ons 'n bietjie wat jy gedoen om al hierdie vis te vang Ek het my lyn gedrop en ek het 'n bietjie aas gegooi. in die dam ook. Ja. Waar in die dam? Nee, wat wil jy weet? Dit is Die mense wil weet. Ek weet alles, vertel vir die mense. Eerlik waar. Ek sal my sien hoe knap ek my, kyk haar, ek het dit anyway. Ding maar.